Die veranderinge wat ek op die voertuig aangebring het, is alles met 'n doel gedoen. Daar's niks op die voertuig aangebring wat nie 'n werk het nie. Die engine is 'n standaard 4 liter V6 en die vorige eienaar het die TRD supercharger aangebring. Die voertuig loop van niets af met die supercharger en hy maak nogal 'n groot verskil. Dis een van die redes hoekom ek so lief is vir hierdie spesifieke voertuig. Hy het genoeg krag. Hy's redelik vir 'n petrol ekonomies. Die voorste buffer is 'n DSX buffer. Die van julle wat 'n Land Cruiser ken sal sien dat die voorste modderskerms is afgesny. Die buffer is hoër gelig sodat die lyn vloei saam met die modderskerm. En die rede daarvoor is om die 35 duim band te akkommodeer, want dit lyk snaaks as die buffer nie die lyne volg van die voertuig en die groot band, dan meng dit nie saam nie. So ek het dit met so 'n rede gedoen. En dan natuurlik vir daai invalshoeke in die terreine waar ons beweeg, wil jy nie hê jou goed moet vashak en jou belemmer met waar jy wil heen gaan nie.